Okay, recorder. Ja. Oké, okay, nou gaan ons hierheen gauw toets. Dat is om net draai, om net die safety feature. Dan gaan ons reguit aan. En ons sit die radio af. Hij gooi bakkie af. En hij gaan hou sy spoed. En hij gaan in het draai in. Dis sy safety feature wat hy het. Kom in het draai. En sy draai sy optel. Dan het jy weer beheer oor jou boot. Ek gaan hem nou net weer hardklik vloei. En nou die bakkie is op, ek gaan gauw die bakkie terugsit. Ek gaan dan net. Right, ek gaan hem nou terugbring, net om weer die veilige features te kry, safety features. Bring hem net terug. Ek gaan hem nou omdraai. En daar gaan ons reguit. Ek gaan nou die radio afsit. En daar sit ek die radio af. Hy gooi die bakkie af. Die boot gaan in een draai in. Tot hy die sein optel. En daar het jy nou beheer oor jou boot weer. En dan gaan hem nou omdraai en sywaarts hardklip. Net die bakkie weer terugsit. Loei pos. En dan gaan ek hom op die sy toets. Ek gaan hem net omdraai. Omdraai. Ok. Daar klip die boot. Ek gaan die radio afsit om net te toets. Daar sit ek die radio af. Daar is hy die bakkie geval af. En hy gaan in een draai in. En hy sal sy draai hou. Tot en met hy die sein optel. Of jy loop nader. Met die radio op. En dan sal hy die sein weer optel. En dis wat hy die hele tyd sal doen. Tot hy weer sein optel. En ek gaan nou die radio aansit. En daar tel hy die sein op en daar het ek nou weer beheer oor die bootjie. Kyk, dankie Louis.